Hierdie episode van Storietyd saam met Juffrou Blanche word geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langenhoven Park. Hallo, hallo. Ek hoop dit gaan goed daar by julle almal en kom sit nader, want dit is Storietyd saam met Juffrou Blanche. Vandag se storie is 'n Hoed moet 'n kop hê en dis geskryf deur Eben de Jager. Hoed rol, rol in die pad af. Hy kyk links en hy kyk regs. Hy kyk op en hy kyk af. Hoed kyk oral. Hy rol verby 'n paal, 'n boom, 'n motor, 'n huis, verder en verder rol Hoed. "En waarheen gaan jy so haastig?" vra Buks die Brak skielik langs hom. "Ek soek 'n kop," sê Hoed. "Kyk, ek is 'n hoed en 'n hoed moet 'n kop hê. Kan ek nie dalk op jou kop gaan sit nie?" Hoed rol nader en probeer om tot bo op Buks se kop te rol. "Ah nee, Hoed, is jy in jou bol gepik?" Buks klink vies. "Ek's 'n hond en 'n hond dra nie 'n hoed nie. Jy sal vir jou 'n ander kop moet gaan soek." "Maar waar gaan ek 'n kop kry? Ek wil nie altyd net 'n rond rol hoed bly nie." "Soek, Hoed, soek. Dis my beste raad. Jy sal vir jou 'n ander kop moet gaan soek." Hoed is te kwaad om verder te luister en hy rol sommer oor die sypaadjie die veld in. Buks die hond draf agter Hoed aan wat so rol en tol. Hoed rol oor klippe en om bossies en dan sien hy vir Bes die koei. Hy staan rustig aan die gras en peusel. "Bes," sê Hoed opgewonde, "ek soek 'n kop en jou kop lyk vir my nommer pas. Maar kan ek nie maar op jou kop kom sit nie?" "Maar kyk hoe kou ek nou amper my tong af," sê Bes. "Is jy heeltemal laf? Ek is 'n koei en waar het jy al 'n koei met 'n hoed gesien?" Hoed se bol begin bewe. Maar kan ek dan nooit 'n kop kry nie?" "Dit help nie jy vra vir my nie, Hoed. Die wêreld is groot. Jy sal vir jou 'n ander kop moet gaan soek." Weer rol en tol Hoed verder met Buks die Brak reg op sy rand. Hoed rol met draaie en swaaie deur die veld en skielik sien hy vir Wollie die skaap wat staan en slaap. "Wollie," sê Hoed en wip op en af. "Die son brand jou kop gaar. Dis nie goed vir jou wol nie. Sit my op jou kop en dan kan die son jou nie meer brand nie." "Wat die joos?" Wollie blaar 'n lang blaar. "Mee, ek is 'n skaap, maar darm nie so groot skaap dat ek 'n hoed sal dra nie." "Maar ek moet 'n hoedkop kry en joune lyk net reg. Pas my op," kerm ou Hoed. "Nee, Hoed, lyk my jy's gepik in jou bol. Jy sal vir jou 'n ander kop moet gaan soek. Mee." Buks die Brak wil nog iets sê, maar Hoed rol alweer deur. Hy rol om 'n paar struike en verby 'n paar bome. Dan sien hy vir Poen die perd. Poen rus in die skadu van 'n bloekomboom. Hoed tol tot vinnig nader. "Poen nou perd, ek soek 'n kop en jou kop lyk net reg vir my." "Is jy van jou kop af, Hoed?" Poen skud sy kop. "Hoed, jy is skeef in jou bol. Ek is 'n perd en geen perd dra 'n hoed nie." "Julle is sommer petjoins. Hoed is nou regtig vies. Ek is 'n hoed en 'n hoed moet 'n kop hê. Maak nie saak wat se kop nie. Buksie Brak wil my nie hê nie, ook nie Bes die koei of Wollie die skaap nie. Nou is jy Poen perd net so lelik met my." En 'n groot traan rol oor Hoed se rand. Poen trap trap met sy voorpote en swiep sy stert heen en weer. "Liewe Hoed," antwoord hy, "jy maak 'n fout. 'n Hoed is vir 'n mens en jy is 'n man se hoed. Jy moet 'n man soek en op sy kop gaan sit, jong." Hoed lig sy bol op en rol nader. "'n Man, sê jy? Waar gaan ek 'n man kry?" "Gaan soek in die dorp tussen die strate en die huise. Daar's baie mense en baie mans." Buks die Brak. Huppel, wip en waai sy stert. "Ek sal jou help, Hoed," sê hy. "Twee koppe is beter as een en saam kan ons 'n plan maak." Hoed tol in die ronde. "Oh, sal jy regtig, Buks?" "Ja, kom, ou rolbol Hoed." Hoed rol en tol terug daartoe. Hy rol verby 'n paal, 'n boom, 'n motor, 'n huis en Buks die brak draf langs hom saam. In die straat sien hulle 'n man. Sy kop is kaal en hy het 'n kierie in sy hand. "Kyk," sê Buks, "daardie man het nie 'n hoed nie. Dalk sal hy vir jou op sy kop sit." "Ooh, dink jy ek moet op sy kop spring?" "Nee, rol voor hom in," sê Buks. "As hy jou sien, sal hy sekerlik vir jou op sy kop sit." Hoed rol tot voor die man. Die man gaan staan stil en kyk na die hoed. "Skoort jou simpel hoed," sê die man. "Jy is in my pad." En hy kap vir Hoed met sy kierie weg. Hy trek 'n mis oor sy kop en stap verder. Hoed se rand hang nou slap. "Ek sê mos niemand wil my hê nie. Ek se hoed en 'n hoed moet 'n kop hê, maar selfs nie eers 'n mansmens wil my hê nie." Wag nou, paai Buks. "Stoot uit jou bol." "Ek sal weer veld toe rol," sê Hoed treurig. "Daar sal ek op 'n molshoop gaan lê en van alle koppe vergeet." "Nee, jy moenie nou moed opgee nie," sê Buks. "Ons sal vir jou 'n ander kop moet soek." Hoed voel nie lus om langer te luister nie. Hy wil net wegrol. "Kyk daar op die bank," sê Buks en sy ore staan regop. Hoed kyk na die bank. Daar lê 'n man in slaap. Hoed lig sy bol, maar dan sug hy. "Ag, hy sal my ook nie wil hê nie." "Hou moed, Hoed, hou moed. Kom ons probeer nog een keer." Met 'n tong wat uithang, draf Buks na die bank toe. Hoed rol stadig agter hom aan met min moed in sy bol. "Wat se plan roer daar in jou kop, Buks?" vra hy. "Kyk, die son skyn in die man se gesig. Ek tel jou op en sit jou op sy kop. En dan kyk ons wat gebeur wanneer hy wakker word. Hoor net hoe snork hy," kla Hoed. "Sê nou net hy snork, my stukkend." Buks maak asof hy nie eers hoor wat Hoed sê nie. Hy tel vir Hoed met sy bek op en sit hom op die man se kop. Die man se kop knik, maar dan slaap hy verder. Hoed lê nou doodstil. Hy wag en wag. Al snork die man soos 'n donderweer, is dit vir Hoed lekker om op sy kop te lê. Maar Hoed bly bekommerd. Wat gaan gebeur as die man wakker word? Gaan hy hom dalk ook in die straat weggooi? 'n Paar tree verder lê Buks met sy kop op sy pote en hy loer deur Skreefies oë. Hy wonder ook wat gaan gebeur. Hy hoop net arme Hoed kry nou 'n kop wat hom wil hê. Dan roer die man. Hy's besig om wakker te word en Buks se ore spring regop. Die man vryf met die agterkant van sy hand oor sy oë en Hoed skuif 'n bietjie meer een kant toe. "En dit?" Die man krap sy kop en dan lag hy. "Wat so hoed is dit die?" vra hy en hy beloer vir Hoed van bol tot rand. Nie te sleg nie. Ek gaan jou vir my hou," sê die man, "want elke kop moet 'n hoed hê." Die man staan op en sit Hoed op sy kop. "So waar, ek het nou my eie hoed." En windmakerig stap hy in die straat af. Buks swaai sy stert trots en draf agter die man aan. En Hoed sit tevrede op die man se kop. "Dit wys jou net," dink Buks. "Geen hoed is te skeef om 'n kop te kry nie." Die blyste van almal is Hoed. Hy roer sy rand van lekker kry. Daar was toe iemand wat hom wil hê en hy het 'n kop gekry, want 'n hoed moet mos 'n kop hê. Sjoe maats, aanhouer wen, hè? So Hoed het gesoek en gesoek en gesoek en uiteindelik het hy sy kop gekry. Net so moet ons elke dag net aanhou en aanhou. Nou toe, ek sien julle weer later. Arrivari maatjies. Hierdie storietyd saam met Juffrou Blanche was geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langehoven Park.